Vrienden, goeiemorgen. Hier uit de koude en nat Port Elizabeth uit. Kijk, dit is so koud bij ons, dat zelfs mijn collega ook nou deesdae langbroek dra. So Anton, ek is blij, jy kry ook daarom daar in Vrijenswoe so koud soos die rest van ons. Vrienden, ons gaan saam lees uit Openbaring uit. Openbaring 1 begin met hierdie woorde. Wat hier volg, is deur Jesus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnenkort moet gebeur vir hom gegee, om aan sy dienaars bekend te maak. Jesus het toe sy engel gestuur om sy dienaar Johannes dit alles te laat sien. Johannes is die getuie van wat God gesê het en wat Jesus Christus bevestig het. Hy getuig van alles wat hy gesien het. Geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat het hoor, en wat het ter harte neem wat daarin geskrywe staan, want die eindtyd is nabij. Vrienden, ons lees tot so ver, so Openbaring 1 vers 1 tot 3. Wil jy moet het lees, maak die Bybels oop, gaan sit weer met het, lees dit. En daar is twee sake waarby ons volgend wil stilstaan. Die een is, dit is baie duidelik, dat hier staan, dit is Openbaring. Verstaan, dit is een bekendmaking. God hou nie geheim nie. God openbaar homself. Dit is een belangrike perspektief om te onthou. Baie mense maak of daar geheime kodes in die Bybel is, en jy het nou hierdie geheime goed of hierdie geheime kennis nodig om dit te verstaan. Dit is duidelik nie Godse bedoeling. God het ook nie gepoog om goed vir ons weg te steek nie. Hy openbaar dit. En vriende, dan die volgende waarheid. Die eindtyd is nabij. Ek moet nou bely dat ek altyd geskok is oor mense se reaksie. Wanneer iemand een of ander fliek gesien het, of een of ander ding het iewers in die wêreld gebeur, of een of ander bevolkingsgroep wat ek nog nooit van gehoor het, daar iewers in Australië se almanak het nou opgeraak, of iemand het een of ander kode ontdek, of een of ander aap het 'n droom gehad, een of ander mens het 'n droom gehad, dat die wêreld gaan nou eindig, dan is allemaal in rep en roer, dan is allemaal half hysterisch, van nou is dit die einde. En dan sit ek en ek wonder, maar het jy nog nooit jou Bybel gelees nie? Het jy nog nooit gehoor dat die boodskap van die Bybel baie duidelik is? Want die eindtyd is nabij. Vriende, die ander ding wat my bekommer, is dat mense dit gebruik as een bangmaakstory, asof iets waarvoor hulle verskriklik vreesachtig is. Die boodskap van Openbaring is een troostboodskap. Want die Openbaring is gerig aan gelowiges, hier so, ons raai maar rofweg, so in die jaar 90 na Christus, gelowiges wat baie swaar gekry het. Gelowiges wat vervolg is. Gelowiges wat hoop gevind het in die waarheid dat die einde nabij is. Gelowiges wat gebid het, Maranatha, kom Here Jesus, ja, kom gou. Ons gaan die hele reeks oor Openbaring doen. Ons gaan letterlik Openbaring vers vir vers deurgaan. Maar vriende, ek wil jou uitdaag. Bid jy dit nog? Bid jy vir die wederkoms? Is dit iets waaroor jy droom? Is dit iets waarna jy uitsien? Hierdie Bybelboek gaan vir my en jou uitdaag om ons los te maak van dit wat ons al so gewoond geraak het aan en om ons hoop te vestig op God en op dit wat in die hemel aan die gebeur is. Ek bid dat die Here dit gaan gebruik
om my en jou geestes oor oop te maak. Maar ek bid ook dat die Here dit gaan gebruik om my en jou nader aan hom te bring. Ja, verder bid ek, dat die Here dit sal gebruik. Dat die Here dit sal gebruik om my en jou te troos. Vriende, kom ons bid saam. Maak my onrustig, Here, wanneer ek te tevrede raak met myself, wanneer my drome so makkelijk waar word, omdat ek so klein gedroom het, wanneer ek altyd veilig thuis kom, omdat ek te bang was om die diepsee van die lewe aan te durf. Maak my onrustig, Here, wanneer die oorvloed van my aardse besittings my dors na die water van die lewe laat verdwyn. Ek het so verlief geraak op hierdie lewe, dat ek nie meer droom van die ewigheid saam met U nie. Here, in ons pogings om self die nuwe aarde te skep, het ons ons visie van die nuwe hemel verloor. Wek 'n onrus in my, Here, 'n verlang om dit saam met U op die groter lewenssee te waag. Want daar sal ek in die storms leer hoe groot U mag werklik is, wanneer daar geen land meer in sig is nie. Sal ek leer om die sterre raak te sien. O Heere my God, verskuif die horizon van my hoop, gee my die moed, liefde en geloof, om met U aan die stuur, vreesloos, die toekoms in te vaar. Amen. Vriende, mag jy 'n mooi dag hê, baie seën vir jy, onthou ook vanavond se bid hier, vanavond 7:00, jy is baie welkom om by ons Zoom-dienste so in te skakel. Tot ziens.